So in Suid-Afrika is daar baie verskillende tipes mense, baie kuier, soos byvoorbeeld die braaier. Oh, wee braag hy chop op die vuur, man. Die main bitch. Ek soek 'n droë wit wyn. Hierdie is rooi wyn. Soos ek kan letterlik nie meer nie. Die flirt. Wow, jy drumstickers is verskriklik baie. Die een wat altyd hoog is. Hy is so hoog. Die omkapper. Ek soek hy. Die ex. Ek moet sy muscles is eers groot. Kyk al. Freaking tanden stokkies, man. Die sokkie freak. Dis kan jy sokkie. Ek sal jou leer. Die shot caller. Ga shot koop. Ag vir jou. Jy moet net 'n shot drink. Die cool pa. Jy maak pa so trots. Die wifi dief. Happy birthday. Wat is julle wifi code? Ek. Mama. Asseblief kom al my.